Goeiedag. Parasha 32 Behar op die berg en Parasha 33 Bechukotai volgens my insettinge nummer 2. Saam met Parasha 32 Behar lees ons ook Parasha 33 Bechukotai. Die week saam, wat begin met die belofte dat as die Israeliete volgens die insettinge en geboye van Abba Vader wandel en dit Shema, hier listen nou by, dit gehoorsaam en dit uitvoer, hulle materiële seëninge sal geniet en veilig in die beloofde land sal woon. Abba Vader sou verder by hulle woon en onder hulle wandel as hulle God. Die kinders van Israel sal dan nou waarlik 'n bevoorregte volk onder al die ander volke of nasies op die aarde wees. Aan die ander kant, as die kinders van Abba Vader ongehoorsaam sou wees aan Abba Vader se instruksies en geboye en dit veronagtsaam, sou hulle vloeke en allerlei verdrukkinge in hulle lewens ervaar het. Hulle sou siektes, hartseer en probleme ervaar en hulle vyand sou hulle besteel en verslaan het. Alles omdat hulle weier om Abba Vader te vertrou en om hom eerste in hulle lewens te stel. As die kinders van Israel na al hierdie dinge nog steeds weier om na Abba Vader toe terug te keer, sou die ergste straf van almal hulle tref. Ballingskap uit die beloofde land en verbanning uit die teenwoordigheid van Abba Vader self. Desondanks sou Abba Vader se liefde en barmhartigheid vir die kinders van Israel ten spyte van hulle ongehoorsaamheid, rebellie, nooit heeltemal verbygaan of verander as hulle na hom toe sou terugkeer, Teshuva nie. Dit kan ons lees in Levitikus 26 vers 40 tot 42. Abba Vader sê ook in Levitikus 26 vers 44, maar ook dan as hulle in die land van hulle vyande is, verwerp ek hulle nie en het ek van hulle geen afskie, sodat ek 'n einde aan hulle sou maak en my verbond met hulle sou verbreek nie, want ek is die Here, hulle God. Dan hierdie gedeelte eindig ook met 'n bespreking van verskillende wette met betrekking tot geloftes en tiendes wat 'n persoon kan lewer om by te dra tot die instandhouding van die heiligdom. Die boek Levitikus eindig met die stelling: dit is die gebooie wat die Here Moses vir die volk Israel op die berg Sinai beveel het. So ons vind in die studie van Bechukotai Abba Vader se slotopmerkings rakende sy verorderinge en instruksies. Ons sien dat hulle nie net tot die 12 stamme van Israel ook beperk was nie, maar ook op diegene wat die God van Abraham, Isak en Jakob aanbid en dien. Almal wat ingeënt is in die wingerdstok en glo in Yeshua word volkome gereken in die erfenis van Israel. En Yeshua is almal deel van die hele gemeenskaplike gemeenskap wat Israel genoem word. In Esegiel 47 vers 22 tot 23 staan: en julle moet dit as erfenis laat toeval aan julle en aan die vreemdelinge wat onder julle vertoef, wat die kinders onder julle verwek het, en hulle sal vir julle wees soos 'n kind van die land onder die kinders van Israel. Saam met julle moet hulle 'n erfdeel ontvang onder die stamme van Israel. En in die stam waar die vreemdelinge by vertoef, daar moet julle hom sy erfdeel gee, spreek die Here, Here. So ons het gesien gedurende die eerste jaar terwyl die Israeliete by die berg Sinai kamp opgeslaan het, is die boek van Levitikus aan die kinders van Israel gegee. Abba Vader se instruksies in Levitikus is aangebied gedurende 'n periode van 1 maand nadat die tabernakel gebou was, soos aangeteken aan die einde van die boek Exodus en voordat die sensus aan die begin van die boek Numeri geneem is. So hier gebruik Abba Vader die tabernakel as 'n bloudruk om sy protokol vir die funksies van sy koninkryk op aarde en die rol van sy opsigters, die leviete, die priesters en die hoofpriester, die bruid vandag, te omskryf. Deur Esegiel sien ons hoe belangrik die verordeninge is toe hy dieselfde opdragte profeties aan ons, die bruid, ook gegee het in Esegiel 43 vers 10 tot 12, toe hy sê:
Jy, o mensekind, vertel die huis van Israël van die huis, zodat hulle beskaam kan staan van wie hulle ongeregtighede en laat hulle die voorbeeld nameet. En as hulle beskaam staan oor alles wat hulle gedoen het, maak hulle dan bekend die vorm van die huis en sy inrichting en sy ingange en sy ingange en al sy vorme en al sy verorderinge, ja al sy vorme en al sy wette en skryf dit voor hulle oë op, sodat hulle sy hele vorm kan bewaar en al sy verorderinge en die kan uitvoer. Dit is die wet van die huis. Op die top van die berg sal sy hele gebied al rondom hoogheilig wees. Kyk, dit is die wet van die huis. Die doel achter die beginsels van Abba Vader is om een goeie oes te lever vir diegene wat die patroon van Abba Vader volg. Hulle sal fysisk, geestelik en emotioneel geseën word saam met beloofde voorsiening en voorspoed. Jy sien die derde boek van die Torah, Leviticus en Hebreus, Vayikra, bevat die leringe en instructies hoe om Abba Vader te dien en te aanbid in waarheid en in gees. Leviticus kan oorhoofs beskou word as die theoretische onderrig in Torah. Maar wat nog gaan volg is die praktische toepassing daarvan in die wildernis, in die woestijn van die lewe. Nou gaan het oor dagelikse keuses wat elkeen sal moet maak volgens wat in die Torah geskryf staan. Gaan die kinders van Israël altyd die regte keuse maak? Nee. En net so leer ons ook in ons alledaagse lewe. Onthou Leviticus of Vayikra beteken, hy het geroep. Abba Vader het ons geroep om terug te keer na die hart van ons voorvaders, Abraham, Isaac en Jacob, voordat die groot en vreselike dag van Abba Vader aanbreek, soos wat daar genoem word in Maleagi 4 vers 5 tot 6. Al die geloofshelde in Hebreërs 10 het geglo in Yeshua, lang voor hy daar was. Hulle het geglo in Yeshua wat sou kom en hulle het volgens Abba Vader se insettinge gewandel en sy gebooie onderhou en gedoen. Hulle geloof was ook in Yeshua, die belofte wat sou kom al het hy gesterf, al het hulle gesterf nog lang voor hy gekom het. En die vraag is, gaan ons volg in die geloofsvoetspore van die geloofshelde en van Yeshua? Of gaan ons rebelleer en dieselfde foute maak as die kinders van Israël? Paulus sê in 2 Timoteus 2 vers 15, lê jou daarop toe om jou beproef voor God te stel as 'n werker wat hom nie hoef te skaam nie, wat die woord van die waarheid regsny. So die vraag is, is ons bereid om deur Abba Vader getoets te word? Of ons sy woord, sy waarheid, regsny? In Genesis 1 vers 26 sê Abba Vader, laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis en laat hulle heers. Abba Vader het ons gemaak na sy beeld. Met ander woorde, die mense wil is soeverein en daarom het elkeen die keuse tussen gehoorsaamheid of ongehoorsaamheid aan Abba Vader se woord, namelijk sy liefdevolle onderrig en instructies. Hierdie keuse het echter 'n baie, baie groot impak en dit laat my dink aan die seentjie wat so graag op vakantie die berg naby wou gaan uitklim het, waarteen sy papa hom gewaarsku het om nie te doen nie. Die seentjie se papa het hom juis gewaarsku want die papa weet hoe gevaarlik so groot berg kan wees. Maar die seentjie besluit toe, hy gaan dit doen want so baie ander doen dit en toe hy bo op die berg is, het hy gaan afspring. Want hy is mos Superman. Hy spring toe en toe hy halfpad teen die berg af is, soos wat hy deur die lug val, sê hy vir homself, dit is nie so erg as dit waarteen my papa my gewaarsku het nie. Inteendeel, hy kan nie verstaan hoekom hy van die pret ontneem is, nie tot en met hy 'n paar minute later homself in die hospitaal ingeval het. En dit is precies hoe die verre meerderheid van mense se siening is oor die gehoorsaamheid aan Abba Vader se instruksies in die Torah. Ten spyte van Abba Vader se herhaalde vermaninge om sy instruksies te shema,
Torah ongehoorzaamheid is soos om ten spuite van Abba Vaderse vermaninge en waarskuwing soos hierdie seentjie die berg op te klim teen sy vaderse woord. Ons moet weet, dit is nie die val as sulks wat die probleem is nie, maar dit is die eindresultaat van die val wat het so erg maak. Die gevolge van die val en die oomblik van impak op die grond is waar die probleem lê. Hoekom moet die mens eers die grond tref om te besef wat die gevolge van 'n leefwyse van Torah ongehoorsaamheid is? Paulus sê in 2 Timoteus 3 vers 14 tot 17, maar bly jy in wat jy geleer het en waarvan jy verseker is, omdat jy weet van wie jy dit geleer het en dat jy van kleins af die heilige skrifte ken wat jou wys kan maak tot saligheid deur die geloof in Christus Jesus. Die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot regwysing, tot onderwysing in die geregtigheid, sodat die mens van God volkome kan wees, vir elke goeie werk volkome toegerus. Elkeen wat sy lewe vir Yeshua gegee het, vrylik toegang tot Abba Vader se woord, wat ons handleiding tot redding en 'n leefwyse as geregverdig in hom is. Hierdie skrifte waarna Paulus verwys is die Ou Testament, wat die beginpunt van ons handleiding is om ons in die waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel en om ons Abba Vader se geregtigheid te leer. Hierdie handleiding begin by Abba Vader se eerste 5 boeke, die Torah wat die fondament is waarop elkeen sy geestelike lewe in Yeshua moet bou. Dit is die beginpunt van die soeke na die geregtigheid van Abba Vader. En tog verkies die meerderheid om eerder maar die berg op te klim teen Papa God se wil en daar af te spring, want Abba Vader se genade sal jou mos red. En dit is presies hoe die vyand nog altyd werk, want hy het selfs die vermetelheid gehad om Yeshua, die seun van Abba Vader, die berg op te kry en te versoek. In Matteus 4 vers 5 tot 7 staan, toe neem die duivel hom saam na die heilige stad en laat hom op die dak van die tempel staan en sê vir hom, as u die seun van God is, werp u self af, want daar's geskrywe, hy sal sy engele bevel gee aangaande u en hulle sal u op die hande dra, sodat u nie miskien die voet teen 'n klip stamp nie. Yeshua sê toe vir hom, daar's ook geskrywe, jy mag die Here jou God nie versoek nie. Weer neem die duivel hom saam na 'n baie hoë berg en wys hom al die koninkryke van die wêreld en hulle heerlikheid en sê vir hom, al hierdie dinge sal ek aan u gee as u neerval en my aanbid. Toe sê Yeshua vir hom, gaan weg Satan, want daar's geskrywe, die Here jou God moet jy aanbid en hom alleen dien. So tabernakelskind van Abba, daar is bitter baie mense wat die leuen van die vyand glo en bereid is om die sprong van ongehoorsaamheid aan Abba Vader se woord te maak. Baie is bereid om Abba Vader se genade te toets en te versoek teen sy instruksies in Deuteronomium 6 vers 16. Dit is vir hulle wie Yeshua sal sê in Matteus 7 vers 21 tot 23, nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal ingaan in die koninkryk van die hemel nie, maar hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Baie sal om daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons nie in u naam geprofeteer en in u naam duiwels uitgedrywe en in u naam baie kragte gedoen nie? En dan sal ek aan hulle sê, ek het jou nooit geken nie, gaan weg van my, julle wat die ongeregtigheid werk. Daar is baie wat eendag sal sê, maar ek het gedink daar is geen veroordeling vir die wat in Yeshua is nie. Romeine 8 vers 1. Ja, want die probleem is, Romeine 8 vers 1 tot 11 moet in konteks gelees word. Paulus maak dit baie duidelik dat daar geen veroordeling is vir die wat in Yeshua is en deur Ruach HaKodesh gelei en geleer word om op Abba Vader se woord in geheel gehoorsaam te wees nie. Die vraag is, hoekom moet ons eers op die grond neerval voor ons Yeshua waarlik volg? En voor ons Ruach HaKodesh gehoorsaam en Abba Vader se woord Shema. Kom ons bid saam.
Abba Vader, skepper van mijn hart, Abba, ik loof en prijs U. Vader, hoeveel keer word ik nu ook dier die vijand mislei om te denken ik een Superman om teen U wil van die berg af te gaan springen? Abba, vergeef mij mijn ongehoorzaamheid in die eie ek. Was mij en kom leef in mij, Papa God. Vader, vat enige compromis van mij weg. Ik wil niet compromis met die wereld sluit nie. Ek bid vir die onderscheiding om maar die compromis van een muil af te kan zien. Vader, ik bid vir die gave van onderscheiding om die vijand van mijlen af te zien aankom met sy versoekings ook. Vader, in alles wat ik doe, wil ik U eer en U verheerlik. Meer en meer van U geheimenisse en U waarheid, Papa God. Ik bid het alles in Yeshua Messie's naam, die Seun van Yahweh. Amen. Shalom.